vanaand se diens. Dit is ons derde tema van Pinkster. En ons is opgewonde om ook hierdie week saam met julle te vier. Ja, want ons vier fees oor die Heilige Gees. En daarom wil ek julle ook uitnooi om op die res van die week dit by te woon. So vanaand gaan ons gesels oor die Gees wat ons ook help om te glo. En voordat ons begin, gaan ons net eers aanbidding doen en begin met ons temalied waarin ons sing: O Heilige Gees, o Heilige God. En dat die Here is die een wat ons help in ons diepste nood. Want uiteindelik is ons tema ook hierdie week dat die Gees kom om ons heel te maak en ons nuut te maak. Voordat ons sing wil ek net een dingetjie sê. Daar is boeke voor, so as daar van julle is wat op daar belangstel, julle sal sien, ons vertrou julle verskriklik baie. Daar is 'n donasieboks, so jy kan ingooi dit wat jy dink die waarde van die boeke is. En as daar nog van julle is wat boeke by die huis het, bring maar so hierdie week, ons val weer aan en sit weer by, maar daar is al baie boeke. So daar gaan baie wees om uit te kies. Môre aand is daar weer vars boeke wat op die tafel kom. So ons sien ook uit om saam met julle meer te leer en meer te lees. So kom ons staan en dan sing ons: O Heilige Gees, o Heilige God. Oordink ook die gebeure van Jesus se lewe, soos ons hierdie pad stap, ook deur hierdie lied. Kom ons sing saam Vlam 434, Jesus alleen, die een wat ons kan vertrou, want hy is ons hoop, ons lied en ons krag.
Here, dankie vir die voorreg dat ons op hierdie plek kan by mekaar kom. Here, U alleen is ons krag. U alleen is die een wat vir ons lei op hierdie pad. Here, en daarom kom ons saam. Here, seën ons saam wees. Seën ons by mekaar wees, sodat ons ook inspireer kan word om meer te gaan wees daar buite, om anders te kan wees daar buite. Here, dankie dat ons ook saam hier U kan ontmoet. Amen. Geliefdes, aan almal van julle wat ook hier is vanaand om die Here te kom ontmoet en wat aan God behoort en in Christus Jesus glo. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus wat vir elkeen van julle gesterf het aan die kruis, maar meer is dit wat opgestaan het en wat leef, deur die Heilige Gees wat ook in ons woon en deur ons werk. Amen. Ons gaan reageer op die Here se groet deur 'n loflied te sing. En eintlik voel dit so half vir my, ek kan nie glo dat nie almal hierheen gestroom het nie, want dit is die lig hier in ons hele omgewing vanaand. En ons gaan ook sing van die lig, van Jesus se lig. Ons gaan sing, skyn, Jesus skyn. En dit sal ons oë laat oopgaan. Kom ons staan en dan loof ons die Here se naam. Here Jesus, dit is op ons gebed, dat U so in ons sal skyn, dat U hierdie wêreld sal oorwin. Here, ook nou wanneer ons na U woord gaan luister en na uitbeelding daarvan gaan kyk, Here, gee dat ons oë en ons harte sal oopgaan vir U lig en dat ook ons skille van ons oë sal afval, sodat ook ons sal sien en sal glo. Amen. Julle kan sit. Geliefdes, ons skriflesing vanaand kom uit die baie bekende storie van Lukas 24. En julle kan julle Bybels daar oopmaak, maar julle gaan sien dat dit is
van vers 13 tot 53. En ek gaan regtig nie nou al daardie verse vir julle lees nie, want dan gaan julle 'n vroeë aandjie vat in die kerk. En ek wil nie graag dit hê nie. So, ek gaan vir julle die storie speel op 'n video. Dit is die storie van Jesus se ontmoeting met die Emmausgangers soos hulle ken. En ek het gedink ek wil graag vir julle die storie ook vanaand kom wys. So kom ons kyk na Jesus se ontmoeting. What manner of communications are these that ye have one to another, as ye walk and are sad? Art thou only a stranger in Jerusalem, and hast not known of the things which are come to pass there in these days? What things? Concerning Jesus of Nazareth, which was a prophet, mighty in deed and word before God and all the people, and how the chief priests and our rulers delivered him up to be condemned to death and have crucified him. But we trusted that it had been he which should have redeemed Israel. And beside all this, today is the third day since these things were done. Yea, and certain women also of our company made us astonished, which were early at the sepulchre. When they found not his body, they came saying that they had also seen a vision of angels, which said that he was alive. And certain of them which were with us went to the sepulchre and found it even so as the women had said. But him they saw not. O fools, and slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Ought not Christ to have suffered these things, and to enter into his glory? Abide with us, for it is toward evening, and the day is far spent. Our Father, we offer thanks for thy bounties. Amen. Amen. Did not our heart burn within us while he talked with us by the way, and while he opened to us the scriptures? We must return to Jerusalem this very hour. Dit is hoe Jesus ons op verskeie plekke ook in ons lewens kom ontmoet. Wat het in hierdie verhaal gebeur? Daar was in die eerste plek hierdie ontmoeting van Jesus met die sogenaamde, ons ken hulle as die Emmausgangers. En tydens hierdie ontmoeting het hulle hom nie dadelik herken nie. Hulle het nie besef dit is Jesus wat saam met hulle stap nie. Hulle het nie besef dat dit Jesus is wat eintlik ook vir hulle al meer begin vertel nie. En wat vertel hy vir hulle? Hy haal weer die skrifte aan. Hy praat met hulle oor die dinge wat hulle eintlik al reeds weet.
Hy kom leer hulle in daardie oomblik. So eerstens is daar 'n ontmoeting, en dan is daar 'n stukkie lering. En hy gebruik die skrif, die evangelie, om dit vir hulle uit te lê. En nog steeds besef hulle nie dat dit Jesus is nie. Nog steeds besef hulle nie dat dit hy is wat hulle hier kom ontmoet. En dan, as hulle op 'n punt kom, dan besef hulle maar dit word aand en dan nooi hulle vir Jesus in die huis in, en hulle gaan eet saam. En daar gebeur iets. Iets ongelooflik, iets wow. Daar gebeur 'n wonderwerk. En hulle oë gaan oop wanneer hulle saam brood breek en besef dit is Jesus wat by hulle is. Dit is die oomblik van verheldering. En dan is die reaksie soos baie ander kere wat ons beleef deur die disippels. Of mense wat die Here Jesus ontmoet, apostels. Gaan lees Handelinge ook. Wanneer die apostels ook die Heilige Gees ontvang, dan sien ons dat hulle dadelik daarop reageer. En dit is presies wat hier met hulle ook gebeur. Wanneer die Emmausgangers besef, dit is die Here Jesus Christus met wie hulle ontmoeting gehad het, dan staan hulle dadelik op om terug te gaan Jerusalem toe en te gaan getuig dat Jesus leef. Om op pad te wees met Jesus is presies dit. Dis om op verskeie plekke in ons lewens vir Jesus keer op keer te ontmoet. Want hy is besig om saam met jou te staan, as jy gewonder het. En dan om ontvanklik te wees vir die lering wat hy vir ons gee. Sodat ook ons, wanneer ons gevoed word deur sy woord en deur sy gees, ons oë kan oopgaan. Sodat ook ons daardie wow oomblikke kan beleef. Daardie verheldering deur die gees kan beleef. Sodat ook ons kan uitgaan en kan reageer op die Here Jesus wat in ons leef. Jesus kom eintlik ook hier terug en kom sê vir ons en kom ontmoet ook vir ons vanaand. En wil ons hande en voete in hierdie wêreld gaan wees. Daarom, geliefdes, is dit nodig dat ek en jy ook, wanneer ons die storie van Jesus keer op keer hoor, daardeur inspireer sal word om die hande en die voete te gaan wees. Ons word uiteindelik in ander mense se lewens die verhelderde oomblikke. Ons lewens kan vir ander mense daardie wow wees, sodat ook hulle hom kan ontmoet. Wat is hierdie wow? Dit is 'n ongelooflike wonder. Dit is daardie moment wat jy kan sê, wat 'n ongelooflike wonder het ek nie nou beleef nie. En as ons in ons eie lewens gaan terugkyk op ons eie paaie, dan is daar baie sulke momente waarvan ons kan getuig. En ek hoop dat julle in julle lewens, in julle gesinne, in julle families en saam met julle vriende hierdie stories vir mekaar vertel. Mekaar keer op keer herinner aan julle ontmoetings met Jesus. Sodat ook hulle hierdie wow oomblikke saam met jou kan vier. Ons sê baie vir mekaar dat die lekkerste kuier is om die kombuistafel. Die lekkerste kuiers gebeur daar in die kombuis waar ons so op ons gemak is en net onsself is. En dit is net daar wat ons baie maal saam met die mense vir wie ons lief is, saam met die mense saam met wie ons bly, ook vriende, wow oomblikke het.
wanneer ons saam die brood breek en saam deur Jesus gevoed word. Die Heilige Gees kom ontmoet my en jou dag vir dag, sodat ook ons oë sal oopgaan op ons pad saam met Jesus. Ek het al hierdie woorde gesê en ek herhaal dit weer, maar om te loop gee hoop. Ek sê dit weer, om te loop gee hoop. Wat vra dit van ons? Dit vra dat ons nie net passief sal sit en die Heilige Gees sal ontvang en net daar sal bly nie, maar dat ons actually sal begin loop, sodat ons lewens tot hoop kan wees vir ander. Wanneer ons geloof bely, dan bely ons dat hierdie Jesus Christus wat 3 goed, gesterf het aan die kruis, opgestaan het uit die dood uit, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God. Dat hierdie Jesus ons Here is. En vanaand wil ek so 'n oombliekie stil staan by die woorde en julle, hy sit aan die regterhand van God. En om aan te sluit by vanoggend se boodskap, en deur die Gees is hy vir ons trooster, maar ook ons advokaat. Is hy die een wat vir ons intree? Is hy die een wat vir ons pleit, sodat ons sy troos kan ervaar? Sodat waar ons in ons gebrokenheid na die Here toe kom, ook heling kan beleef. Daarom, geliefdes, is my gebed vir julle, dat ook julle in julle ontmoetings met die Here Jesus Christus, dat julle ontvanklik sal wees vir sy leer, dat julle daardeur so gevoed sal word, dat ook julle oë sal oopgaan vir daardie wow oomblikke, ook in julle lewens, sodat julle leer kan uitgaan en verander daardie oomblikke kan gee. Amen. Here Jesus, dankie dat U elke oomblik van elke dag met ons op pad is. Dankie dat ons deur die Gees geleer kan word, gevoed kan word, getroos kan word. Here, gee dat ons oë ook sal oopgaan, sodat ons ook elke keer weer verander, 'n wonderlike wonde kan bring ook in hulle lewens. Die wonder van liefde self, die wonder van die Heilige Gees wat in ons woon en deur ons werk. Amen. Omdat dit ook die Gees is wat ons help om te glo, gaan ons ook vanaand saam hardop weer ons geloof bely. En weet dat wanneer jy dit vanaand bely, dat hierdie Jesus Christus wat saam met jou op pad is, aan die regterhand van God nou ook sit. Dat hy vir jou pleit, maar weet ook dat hy jou nie alleen gelaat het nie. Dat die Heilige Gees in jou woon, om jou te troos en jou te lei. So ons gaan staan en ons gaan hardop ons geloof bely, en nadat ons geloof hardop bely, gaan ons 'n vlamlied sing, 'n baie bekende lied, wat dalk al so 'n bietjie net onder die stof gaan lê. Die lied se naam Bly volhard soos atlete. En ons gaan daardie jeuglied saam sing, en daarna gaan ek 'n seën uitspreek. So kom ons staan, en dan bely ons geloof. En ons bely hardop saam, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus,
sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf en begrawe is, en ter helle neergedaan het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Geliefdes, op hierdie pad kan ek en jy volhartig geloof, want hy is elke dag by ons tot in ewigheid. Kom ons sing saam, bly volhard soos ek lewe. Geliefdes, want uiteindelik vra dit van ons om die te wees wat anders gaan leef. Want die drie-enige God is die God wat saam met jou stap. Die God wat vir jou lief is. Die God wat vir jou gesterf het aan 'n kruis, maar wat opgestaan het uit die dood. En deur die krag van die Gees in jou leef. Vrede vir julle en vrede stap hy saam met julle. Amen. Oh yeah. We want to see things for the way they really are. Open our eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Lift it up, let me hear you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love, 'cause we
of